This week on For the Love of the Land. Alles wat sy doen, doen sy voluit en goed. En daarom glo ek sy sal 'n groot sukses maak. Dit is maklik as ander mense jou motiveer, maar jy moet in jouself begin glo en ek dink dit was my grootste uitdaging. Om net te voel hierdie is wat ek wil doen en tussen mense gemaklik te voel, ander boere gemaklik te voel en nie uit te voel nie omdat ek 'n vrou is nie.